Weet jy, as jy wonder miskien, hoekom die boodskap 10 of 20, dalk 25 minute lang gewees, hang vir die Here lei. Moet nie te veel worry nie, want as jy die woord hoor, dan sal jy weet, hoekom. Tegnies is hierdie derde diens vir die dag. Dis net 'n klein grapie daar, julle. Vanoggend se diens was wonderlik geweest. Ek het dit verskriklik geniet toe pastoor Frisbee begin praat, of pastoor Freebie, soos die ander mense hom noem. En ek kan onthou, toe ons nog op skool was, en dan doen ons die wetenskap expo, of alle matriek, baie expo gehad, wetenskap expo. Ja, gaan ons daar hierdie plekke toe, want hulle nou allerhande gratis geskenke. En ons het daai geskenke het ons freebies genoem. So, pastoor Freebie het my bietjie daarna dink vanmôre. Maar ongeag, weet julle, ek wil vanaand vir ons 'n vraag vra en ek wil 'n stelling maak. En die vraag is, werk jy jouself dood? Baie interessante stelling wat ek maak. Werk jy jouself dood? Kan ek sien wie voel dat hulle werk baie hard? Ek praat nie net van fisies nie, ek praat van verstandelik ook. Dankie dat jy lei vir die aanmoediging. Weet jy, dat in hierdie week het ek besef, hoeveel ure het 'n week? Ek dink ons besef hoeveel ure is daar in 'n week. Ons dink 'n week het 40 ure. Daar's baie meer ure in 'n week as net 40 ure. Maar weet jy wat, terwyl hierdie ure gaan, en terwyl ek my beste doen om 'n sukses te maak van hierdie lewe waarin ons is, en hierdie pelgrimsreis wat deur ons beweeg, besef ek, jy is so besig om sukses na te jaag, dat mens laat Bybel lees, gebed en geestelike vordering agterweë. Dis waar, pastoor. Mens laat dit agterweë as gevolg van daai motivering om 'n sukses te maak. Weet jy wat? Een oggend in die week begin ek 4:00 die oggend, maak my oë oop. En ek begin werk by die huis. 6:30 ry ek kantoor toe en daai aand 10:15, toe sluit ek die kantoor se deur. Toe gaan ek weer terug huis toe. Die volgende aand 11:15. En ek kom op 'n stadium en ek sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek geniet dit, maar nie tot nakoming van my geestelike ontwikkeling en vir my geestelike vordering en vir my geestelike lewe nie. En ek besef, dit kan nie ek net met my wees wat hierdie dinge gebeur nie. Jy moet sekerlik ander mense ook wees wat so voel. Wat voel die tyd gaan verby. En hulle is besig met dinge om sukses na te jaag en al die dinge, maar geestelik gaan ons agteruit. En weet jy, die vraag wat ek vra is, werk jy jouself dood? En ek praat nie van werk jy jouself fisies dood nie, ek praat van 'n geestelike dood. Is jy so besig met die dinge van die wêreld, dat jy jou gees te nakom? Dit is die vraag wat ek vanaand vra. Weet jy, ek gaan doen navorsing. En ek tik op die internet op Google. Ek is nogal 'n aanhanger van Google partykeer. Werk jy jouself dood? Ek stel die vraag net so. Die eerste artikel wat opkom, is 'n artikel van Netwerk 24, geskrywe op 30 Desember 2016, wat gaan oor 'n Japaneese vrou, wat selfmoord gepleeg het, op Kersdag 2016, nadat sy 106 ure oortyd moes werk vir die maand. Dit is nie 160 ure werksure nie, dis 106 ure addisioneel oortyd. En hierdie vrou het geestelik innerlike koneksie verloor, en sy besluit dit vir haar beter, om haar eie lewe te neem. En weet jy, ek besef, mense kan jouself doodwerk. Geestelik. Mense kan jouself geestelik doodwerk. Maar vanaand wil ek vir jy boodskap bring. En ek wil vir jy sê wat sê die skrif. En dan gaan ons 'n bietjie Engels lees. Hierdie King James. Ek like hom nogal baie hoor. Ek like die King James. Dis die ou vertaling. Van daai woorde klink so Macbeth. Klink iets wat Shakespeare geskryf het, maar moenie worry nie. Dis waar ek in daai Bybel. En ons kyk na die volgende. Daar Spreuke 6 vers 6 tot 11. En die Bybel sê vir ons in Spreuke 6 vers 6. Gaan na die muur, luiaard. Kyk na sy weë en word wys. Vers 7. Hy wat geen aanvoerder, opsigter of heerser het nie. Vers 8. Maak sy brood klaar in die somer. Berg sy voedsel weg in die oestyd. Hoe lank, luiaard, sal jy bly lê? Wanneer sal jy opstaan uit jou slaap? Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus. Klink so Matteë gediggie, maar dit is nie oor 'n skrif. So kom dan jou armoede soos 'n rondloper en jou gebrek soos 'n gewapende man. En weet jy, ek besef, daar's mense wat geestelik aan die slaap geraak het. Ons tyd en ons skedule is so besig, ons het geestelik aan die slaap geraak en indirek geestelik verkoel. En die Bybel sê vir ons Openbaring 3 vers 15 en 16, was jy maar warm, was jy maar koud. Hou dit in gedagte. Die laaste verse sê vir ons, so kom dan jou armoede soos 'n rondloper en jou gebrek soos 'n gewapende man. Skielik
sommer van nêrens af nie. Wil niks meer uitwerk nie. Voel jy oorweldig deur die omstandighede. Val jy in 'n gees van moedeloosheid. Val jy in 'n gees van depressie. Voel jy raak op. Voel jy oorwerk. Maar weet jy wat? As ons tyd net meer wys spandeer. Ek het op 'n stadium gekom waar ek besluit, van hierdie week af vorentoe, kom my God weer eerste in my lewe. En ek gee nie om wie wat sê nie. Ek gee nie om wat die tersiêre implikasie is van hierdie besluit nie. My God kom van nou af weer eerste in my lewe. Weet jy? Dan vra ons hoekom? Want ons het lui geraak om ons te beywer in die geloof. As ons so besig raak met hierdie wêreldse skedules, dan raak ons lui om ons te beywer in die geloof. Want mens kom by die huis middernag en jy is so moeg. Kan jy die was met die onheim moet wees? Alright, mens kom by die huis middernag, dan is jy so moeg. Jy het nie meer lus of tyd of energie om enigiets anders te doen dan te stort, te bad, te eet en te slaap nie. Dis wat ek gevoel het vir 'n week lank. Weet jy? Ek kyk na Spreuke 13 vers 4. En dit sê die volgende: Die siel van die luiaard begeer en daar is niks nie. Maar die siel van die vlytiges, hoor hierdie woord. Die siel van die vlytiges word versadig. En ek wonder by myself, wat beteken dit? Maar weet jy wat? Dis 'n 1933 woord wat beteken ywerig. Die siel van die yveriges, die mense wat 'n doel en 'n missie het, hulle word versadig. Nou sê jy vir jouself, die siel van die luiaard begeer, dit begeer wat? Dit begeer om versadig te word. Want jy sien, dit vat iets. Dit vat 'n proses, dit vat 'n bietjie werk om geestelik iets te bereik in hierdie lewe. Dit vat 'n bietjie werk, dit vat 'n bietjie tyd, dit vat 'n bietjie Bybellees, dit vat baie bid. Baie Bybellees, baie bid, nie bietjie nie, vergeet die bietjie. En weet jy, ek kyk na Prediker. Ek hou van my verse so ordelik deur te gaan, want ons dien 'n God van orde, maar ek mix nou 'n bietjie op. Ek wil net van altyd van voor begin en agter eindig nie. Ons kyk na Prediker 2:24. Dit sê vir ons die volgende: Dit is nie goed, of hoor, dit is bietjie vir my te mekaar, maar ek gaan vir julle lees. Dit is nie 'n goed wat vir my klaar verkeerd is, dit maak nie vir my sin nie, maar hoor nou. Wat in die mens kleef, dat hy eet en drink en sy siel die goeie laat geniet by sy moeitevolle arbeid nie. Ek het gesien dat dit ook kom uit die hand van God. En weet jy wat, dis hoekom ek hierdie Bybel like. Want wanneer ek in Afrikaans iets lees, dan maak nie meer vir my sin nie. Dan gaan ek na my King James toe. En kom ek lees vir julle in baie duidelike Engels wat bedoel dit? Want jy sien, hierdie Bybel kom van Hollands af en dit kom van Duits af. En kom van Hebreëus en van Grieks af van lank terug. En hy is vertaal en vertaal. En met die vertaling is die woordsamestelling so saamgestel dat partykeer maak 'n verse nie vir ons sin nie. En ons kan nie menslik aflei wat daar geskrywe word nie. Maar die King James sê vir ons in dieselfde vers: There is nothing better for a man than that he should eat and drink, and that he should make his soul enjoy good in his labor. This also I saw, that it was from the hand of God. Wat die Bybel vir ons hier sê, is daar's niks beter vir 'n man om te eet en te drink, en sy siel die goeie laat geniet by sy moeitevolle arbeid nie. Dit het ek gesien, dat dit kom ook uit die hand van God. Maak dit nie soveel beter sin nie. Ek wil elke aanbeveel, kry vir julle King James. As hierdie Afrikaans een te veel raak, daai King James is wonderlik hoor. Net die vers 25. Sê, wie kan eet en wie kan geniet sonder hom? Hom met 'n hoofletter, hoor wil jy? Hom. En weet jy wat? Al werk jy hoe hard, al sit jy hoe baie ure in, as God nie daar is nie, is dit te vergeefs. Kan jy sê amen? Kom dit is, as God nie daar is nie, is dit te vergeefs. Dit is wat die Bybel vir ons sê. Want sonder hom is al jou harde werk verniet. Dit beteken net mooi niks. Prediker 4 vers 6 sê vir ons die volgende: Een handvol rus is beter as 2 vuiste vol moeite en 'n gejaag na wind. Dan staan ek 'n stapie terug uit my omstandighede uit, want jy sien, baie keer as jy omstandighede in 'n situasie het en jy is baie naby aan die probleem, dan kan 'n mens nie uitkom sien nie. Maar as mens 'n stapie terugvat en mens gaan 'n bietjie weg van die omstandighede af, wil ek nie rommel omgooi nie. En mens staan 'n bietjie terug weg van die omstandighede af, dan is daar 'n hefboom. En 'n mens kan rondom die situasie sien om die einddoel te kan raak sien. Nee, hoor Willie, dis waar. Dit is hoekom 'n buitestander altyd 'n beter opinie het, want hy's verder weg van die situasie af. Hy kan die einddoel raak sien waarin jy vas staan. Want jy kyk vas in die situasie. Dit is beter. Een handvol rus as 2 vuiste vol moeitevolle arbeid, vol moeite en 'n gejaag na wind. Weet jy, as ons so besig raak, vra ek myself die vraag:
Ons moet tyd saam met God spandeer, dit is prioriteit. Jy het nie 'n keuse nie. God verwag dit van jou. Jy as kind van God is dit aan God verskuldig, na wat hy vir ons gedoen het aan die kruis van Golgotha. Nee, omloop. Amen. En weet jy wat? Dink by myself. Hoeveel tyd as jy so besig raak? Hoeveel tyd spandeer jy saam met jou familie? Daar sit my pa, wat bietjie so. Die mense wat nie kan sien is my pa nie, dis my pa. Alright. Kyk hoe rooi word my pa. Weet jy wat, nee? Daar kom partykeer daar. Dan kom ek 11:00 die aand by die huis. Dan slaap my pa al lank al. Dan môreoggend 4:30 staan my ma op, van 5:30 ry sy werk toe. Dan slaap ek. 5:30 word ek wakker, dan is die huis byna leeg. Dan gaan ek partykeer vir 'n week so aan. Ons bly in dieselfde huis. Ek sien hulle met 'n oog nie. Vrydag aand kom ek by die huis na die jeug, sê my pa vir my, "Hallo seun, aangenaam, ek is jou pa." Weet jy? Dan gaan daar 'n week verby. Ek bly in die huis en dan sien ek hulle nie. En dan wonder ek by myself, as God so agter die weeg gelaat het, hoeveel te meer? Of nie hoeveel te meer nie, maar hoeveel laat ons ook ons families agterweer nie. Maar weet jy wat, dit is kosbare tye. Dit is kosbare tye. Walter hulle kuier vanmiddag daar by ons, en dit was heerlik geweest. En weet jy wat? Ek wil eers dalkie vertel. Ons kan nou net daaroor praat, dan kan ek nie meer detail gee. Maar in elk geval, ek raak baie besig met my persoonlike tyd ook, want ek help baie mense uit die moeilikheid uit. Okay? En ek het 'n kliënt wat maandag syfers wil hê. Nou dit is voorlopige belasting en alles by die einde van die maand moet alles klaar wees. So vir ouditeure en vir rekenmeesters en al die dinge is dit 'n moeilike tyd. En nou weet ek, hierdie mense is afhanklik van my. Maandag maak hulle staat op die syfers wat ek vir hulle gaan gee. Maar ek het nog 20 ure nodig om die goed te finaliseer. En weet jy, Saterdag begin ek 11:30 te werk en ek werk tot Saterdag al 5:30. En hier so by 2:00 roep my pa my. En my pa roep my na buite toe. En nou is ek so geïrriteerd en haastig, want ek wil net klaar kry, want ek weet die druk is baie, en ek weet die tyd is min, en ek weet ek preek op vanaand, en ek weet ek moet tyd insit om met God. En weet jy, ek gaan na my pa toe na buite toe. Hy is besig om in sy argiewe te krap, want hy soek 'n lisensie, glo dit nog nie. En weet jy wat, hy kry in die argiewe 'n kaart, okay? Want so 'n paar jaar gelede het ek op Afriforum se raad gedoen, ek was ondervoorsitter gewees, en ek en my voorsitter het na die staatsdrukkery toe gaan om 'n kaart te koop vir ons omgewinge van die hele Pretoria. En my pa ontdek hierdie kaart. En dan kom my pa en ek dog dit is miskien dringend. En my pa haal die kaart, hy sê, "Seun, jy sal nie glo wat ek gekry het nie." En ek dink, weet, ek het so oop werk wat leer wag. Ek moet nog gaan kyk na 'n kaart. Verstaan? Nou sê my pa, "Oké, nee, ons is nou hier, nou staan ek maar, want ek het baie respek vir my pa. Nou staan ek maar en kyk, want ek is verskriklik lief vir my pa, né? Ek staan en kyk en ek verdra. Nou sê my pa, "Oké, nee, ons gaan met hierdie paadjie af, ons bly nou hier." Dan dink ek myself, "Oké, pa, ek weet dit. Ek kan 'n kaart leer. Ek weet wat ek weet." Weet jy? En ek wil loop. En wat my pa, hy haal die tweede kaart, hy haal die tweede bladsy. Hy sê, "Ek wonder hoe pas hierdie bladsy by hierdie bladsy in." Ek dink, hoe kan hierdie situasie nou nog vererger? Ek wil nou al geloop het, dis al 2 minute en 34 sekondes later. Ek wou al by my tafel gewees en aangegaan het. En weet jy wat ek vertel hierdie ding vir Walter? Walter, kan ek dit maar sê? En Walter sê vir my, "Kobus, ek wil vanmiddag vir een ding sê. 30 sekonde leerles." En weet jy wat, ek het baie respek vir hom. En Walter sê vir my, "Weet jy wat sou ek gegee het om nog 30 sekondes aan my pa te kon spandeer? Ja. Weet jy wat ek sou gegee het? En weet jy wat, net al inspireer het die woord net soveel meer. Werk jy jouself dood? Wat gee ons nie te prys om sukses na te jaag nie? En dit moet baie van die lewens moet dit so wees, nie net in myne nie. Wat as ons nie bereid om te offer om sukses na te jaag nie? Weet jy, dat ongeag, daar gaan nagevolge wees. As jy iets opoffer, dan is daar iets wat gaan lei. Maar weet jy, ek is nie meer bereid om my God toe 'n tweede te stel nie. Ek is nie meer bereid nie. Ongeag wat die repercussies is. Want ek weet dat my God sal met elke omstandighede stuur my God die uitkoms. Net aan Sorita. Zwaar. Sal met elke omstandighede stuur God die uitkoms. Ek weet nie wat ek wil vir julle lees 1 Petrus hoofstuk 5 vers 7. En die Bybel sê vir ons, dit is 'n bekende gedeelte, maar ek gaan dit weer lees, want ek is lief vir Bybel lees. Werp al julle bekommernisse op hom, hoofletter A. Wat hy, hoofletter A, sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam. Want julle teestander, die duiwel, die varknek, loop rond soos 'n blinde leeu en soek wie hy kan verslind. Weet jy wat, ons moet nie vir die duiwel so skreefie ooplos nie. Ek kan vir julle sê, is mense wat vir die duiwel so skreefie ooplos. En hy druk daai deur so wyd oop. Weet jy wat, ons as predikers is nie perfek nie. Pastoor Pieter, ek dink ook nie pastoor is perfek nie. Al dink ek as mens baie keer so, maar ek weet pastoor is ook nie perfek nie. En weet jy wat, ek berei 'n preek voor, en die preek gaan lei.
het jy as prediker ook sonde? Want dit is 'n teken vir die toekoms. Maar weet jy wat, en dit is nie om van die kansel af sweep te swaai, want ek kan vir julle sê, as ek van hierdie kansel af gaan sweep swaai, is dit die vinnigste wat jy gaan verwyder word. Glo my. Maar weet jy wat, dit is om vir die gemeente te sê, dat die prediker is ook maar net 'n mens. Ons het ook foute. Die Bybel sê, toe Jesus met die hoer gepraat het, sê hy, julle wat geen sonde het, die gooi die eerste klip. Moenie 'n prediker veroordeel gebaseer op sy dade nie. Oordeel hom gebaseer op sy prediker. Ongeag. Vers 9. Hoe moet julle teëstaan, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Ons moet hom teëstaan in die geloof. Teëstaan, eers een woord. Baie keer dat ons die werksomstandighede tussen ons en God so teenwoordig word. En weet jy wat ons mense indirek besig om te doen? Mense besig om 'n afgod van die werk te maak. Besig om 'n afgod van jou vrye tyd te maak. Want enigiets tussen wat tussen jou en God in beweeg, is 'n afgod. Enigiets, ongeag wat dit is. As dit sukses is om sukses te behaal, dan is sukses 'n afgod. Tragies van Willie, maar dis waar. Dan is sukses 'n afgod. Maar weet jy wat? Ek wil vir een ding sê. Die duiwel is 'n varknek en hy loop rond, maar ek het vir julle goeie nuus. En hoor wat sê Lukas hoofstuk 10 vir ons. Ek wil hierdie sakkie nader trek. My ma hou nie van hierdie idee nie, maar dis alright. As jy enige mense is wat 'n sensitiewe konstitusie het, sit net 'n bietjie agtertoe. Alright. Dis nie 'n stinkbom nie, glo my ou Willie. Dis nie 'n stinkbom. Die Bybel sê vir ons in Lukas hoofstuk 10 vers 16. Wie na julle luister, luister na my. En wie julle verwerp my. Wie praat hierson? Dis Jesus, nee, dis Jesus. En hy praat met die 70 disippels wat hy uitgestuur het. En hy sê vir hulle, wie julle verwerp my. Maar hoor wat, hy gaan 'n stukkie verder, hy sê die volgende. En wie my verwerp hom wat my gestuur het. As jy 'n prediker verwerp of 'n prediking verwerp of 'n boodskap verwerp, wil ek vir een ding sê, indirek verwerp jy God. Want daardie boodskap kom nie van 'n mens af nie. Dit is God wat daai boodskap inspireer. Dis die Heilige Gees wat hierdie woord geïnspireer het. Dis die Heilige Gees, dis God wat hierdie Bybel aan mekaar gesit het. Of die woordsamestelling nou vir ons sin maak of nie, dit maak nie saak nie. God is die een wat die bron van hierdie dokument geïnspireer het. En weet jy wat? En die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duiwels, insluitend die varknek, onderwerp hulle aan ons in u naam. Ek wil vir 'n oomblik, want ek stil staan hier en die boodskap is amper klaar. Weet jy wat? Volgens die kerk was lank, maar moenie bekommerd wees nie. Vanaand wil ek vir u sê, dat in hierdie vers 17 sê die skrif ons, in my naam of in u naam verwys hulle na die autoriteit van Jesus. As jy verlore raak, moenie bekommerd raak nie. Vra vir Heilige Gees om vir u te openbaar. Dit verwys na die autoriteit van Jesus. Wat hy sê, en die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duiwels onderworp hulle ons in u naam. Met ander woorde, as Jesus vir ons sê, gaan uit, verkondig die evangelie aan al die nasies, en hy sê, julle die krag gekry, mag julle om slange en skorpioene te trap, het hy saam met daardie krag en daardie toestemming ook die autoriteit gegee. As ons dit kan besef, gaan die duiwel soveel minder dinge reg kry. Toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemelsiel val. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap, en oor die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Sê ooit, niks sal julle ooit skade doen nie. Amen. Maar julle moenie daaroor bly wees nie, dat die geeste aan julle onderworpe is nie. Maar liewer bly wees, dat julle name in die hemel opgeskryf is. En weet jy wat, die boodskap is vanaand, maak nie saak hoe geestelik dood jy is nie, dis nooit te laat nie. Het maak nie saak hoeveel gap die duiwel in jou deur gekry het nie, dis nie te laat nie. Want die God het ons die mag en die autoriteit en die toestemming gegee om die duiwel se kop te vermorsel. Kan ek sê dis mense wat geestelik moeg voel vanaand, bietjie uitgeput. Daar's dan een of twee. Ek wil vanaand vir een ding vra, ek wil uitnodig maak. En ek hou van 'n manifestasie, van 'n bevestiging geloof, want wat sê Hebreërs 11 vers 1, geloof is 'n vaste vertrou op die dinge wat ons nie op die dinge wat ons hoop, bewys vir die dinge wat ons nie sien nie, nee pastoor. Ja. En weet jy wat, vanaand wil ek 'n manifestasie doen. En dan gaan nie 'n stink om uittrek nie, ek beloof. Maar ek wil hê dat u oorwinning moet kom vat. Deur met draai te kom loop en die duiwel se kop te kom verborsel. Kan jy sê amen? En al wat jy moet doen is, kom net vorentoe. Net sit vir ons 'n bietjie harde musiek aan. Kom net vorentoe, trap op die duiwel se kop en beweeg aan. Dis al wat moet gebeur. Dis al wat moet gebeur. Ons moet begin om geestelik te manifesteer. Ons manifesteer ons van die duiwel, trap op sy kop en beweeg aan.
Want God het ons daardie autoriteit en daardie mag gegee om dit te kan doen. Moenie worry as 'n slangetjie verder raak, jy's right. Ek was nou met sunlight vee. Wat wil jy? Kom ons maak die oop toe. Kom ons maak die oop toe. Dis 'n ernstige uitnodiging vanaand. Ek wil hê dat u oorwinning moet kom vat hiervoor. Ek wil tot by 3 tel. Maar Pieter, ek like daai bereidwilligheid. 1, 2, 3, oké, 3 is verby. Kom vat die oorwinning vanaand, ek kom trap die duiwel op sy kop, soos die skrif vir ons sê, want God het ons die autoriteit en die mag gegee om slange en skorpioene te trap, en oral die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade aandoen nie. Amen. Halleluja, kan ons vir die Here 'n hande klap gee? Net sit nog so 'n bietjie harder. Dis tyd vir ons oorwinning. Ek wil net in die ry inval iewers. Halleluja, prys God. Weet jy wat? Die kerk is nie 'n plek waar ons nodig het om depressief te wees nie. Om nommer. Die kerk is nie 'n plek waar ons nodig het om geestelik agteruit te beweeg nie. Die kerk is juist die plek waar ons moet kom om ons oorwinning te vat in die naam van Jesus. Weet jy wat? As ons dit kan glo, die Bybel sê vir ons dat al wat benodig is bereidwilligheid. En die tweede, om net te kan glo. Die grootste sonde in die kerk vandag is ongeloof. Want weet jy wat? Ons het toegelaat dat ongeloof ons lewe oorheers. Want wanneer ons bid vir 'n sieke, wanneer iemand hier voor is en ons bid, dan is daar outomaties mense wat begin twyfel. En dan kan ons leer daai geloof net so uit. Prys God vir geloof. Hierdie was 'n stap van geloof, mense. En as jy vanaand hier weggaan, moet jy jou mindset verander en besef dat God het aan hierdie kant hy waarlik met u gespreek. Vat daardie oorwinning, vat daardie geloof en sê die duiwel is 'n varknik en trap op sy kop. Kyk hoe fyn het hierdie slang geword. Hy kan niks aan u doen nie. God het hierdie slang op die kruis van Golgotha reeds nietig verklaar. Kan jy sê amen? Geen duiwel het mag in ons lewe nie. Amen. Kom ons gee die Here 'n rofoffer.